Baie welkom vanoggend by die erediens. En besonder baie welkom aan Gawie en Marlies se mense, se families. Dis heerlik om julle in die kerk te sien. Ek wil nou nie sê as julle nie was nie, dan was die kerk nou regtig baie leeg nie, maar julle bring 'n klomp warmte en vriendelikheid saam met julle en daaroor is ons regtig baie dankbaar. Ons is in 'n landbouomgewing en party dae dan reën dit en die son skyn en dan is ons baie dankbaar as alles begin groei. En dan hoor ons weer van reën wat wegbly en die warmte kom skielik en die koue eenhede op die berg is dalk te min. So mense is maar in jou gemoed heeltyd in hierdie wipplank wat jy ry. Maar ons is so afhanklik van die Here. En daarom het ek gedink kom ons begin hierdie diens met 'n lied. Ons gaan dit nie self sing nie, dis in Engels. Dit is 'n lied wat getuig van hoe afhanklik ons as mense van die Here is en van die Here se voorsienigheid. Psalm 145 sê, genadig en barmhartig is die Here, geduldig en groot in sy troue liefde. Die Here is goed vir almal, en sy barmhartigheid strek oor al sy werke. Here, al u werke loof u, en die troue volgelinge prys u. Oor die heerlikheid van die koningskap praat hulle, en die mag verkondig hulle, sodat die mensdom kan kennis neem van die magtige dade, van die heerlike majesteit van die koningskap. U koningskap is 'n koningskap vir alle ewighede. U heerskappy duur deur al die komende geslagte. Die Here ondersteun almal wat val en hy help almal op
wat neergebo is. Broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die werk van die Heilige Gees. Kom ons sing saam, ons het geluister na die lied aan die begin, maar kom ons sing ons eie lied en sê God is ons lied, sy almag ken geen perke. God is my lied, sy almag ken geen perke. Here sy naam vermaak sy skepingswerke. Die groot heelal is sy gebied. Niks is van my, dis alles sy genade. Ek sê nee God uit oor al troue Vader, U lof sal op my lippe bly. Waar God gebied, sal ons geen onheil vrees nie, want niemand kan soos hy 'n redder wees nie. Aan hom my lof, aan hom my lied. Ons het die gebruik om Sondags 'n bietjie eers met die kinders te praat voordat hulle na die kerksaal toe gaan waar hulle met hulle eie kinderkerk besig gaan wees. En ek het verlede Sondag ook gesê, dit voel vir my as mense kinderore oomblikke gebruik, dan hoor die groot mense baie goed. So ek gaan dit doen ook volgende. As ons nou daai 3 woorde daar sien, daai 3 sinnetjies, dan laat dit mense aan dink aan pa wees en ma wees. Nee, moenie, jy moet, is die woorde wat ons gebruik. Nou as ons sommer terugdink oor ons kinderdae, wat is die goed wat ma's en pa's vir ons gedurig deur moes sê? Nee, of moenie, of jy moet. Ek onthou, ek wou eendag Saterdag baie graag vir my pa die gras sny, en toe kom hy ingestap by die kamer, hy sê vir my, jy moet vandag die gras gaan sny. Toe voel dit vir my, ek wou nou baie graag die gras gaan sny, en nou wil ek glad die gras gaan sny nie. 'n Mens voel mos maar so, dat as 'n mens hoor, nee, moenie, mag nie, moenie raak nie, jy moet dit, dis hoe ons dit gaan doen, dan is dit 'n hele ander ervaring as wanneer 'n mens uit jou eie uit voel dat jy iets vir iemand wil doen, dat jy 'n verskil wil maak. As 'n mens nuuskierig is oor iets en jy dink 'n bietjie, sou ek dit kon doen of moet ek dit nie doen nie? Maar as iemand vir jou sê jy moet dit nie doen, jy mag dit nie doen, jy gaan dit nie doen, jy moenie, los, nee. Kom ons kyk gou hoe 'n paar pa's vir hulle dogtertjies of kinders probeer leer dat 'n mens se kragprop moet uitlos. Hey, do not touch it. Look, watch Daddy, watch. See, look. Ja, Gawie, ek het dan gewonder, hoe sê jy lyk as jy nou vir jou kind moet verduidelik om nie aan die kragprop te raak nie. Dit lyk my die pa's is in elk geval hopeloos entoesiasties. 'n Mens kan nie vir 'n kind onder 2 jaar sulke goed begin leer nie. So totdat hulle begin verstaan en iets kan snap, jy seker maar nie die kragproppe probeer toehou en hulle oppas dat hulle nie by hulle kom nie. Maar mens is maar gespanne as kinders klein is. Want 'n mens weet dat sou hulle onverantwoordelik optree, sou hulle aan daai krag raak en daai 240 volt hardloop deur hulle. Dis verskriklik om te dink wat hulle kan oorkom. En so is pa's en ma's eintlik maar heeltyd daarop ingestel
om ons kinders te probeer beskerm, as daai kleintjies so klein is, en moenie laat hulle begin kruip of loop nie, want dan is hulle net onder jou uit, jy dink nog hulle is hier, dan is hulle, waar is hulle, en as dit stil raak, dan raak jou gedagtes besig met wat alles kan nou gebeur, en wat het al gebeur met kinders. So mense verstaan dit heeltemal, dat 'n pa of 'n ma sê, nee, los, moenie, en dat 'n mens 'n klomp reëls het in die huis, en dat dit vir jou later voel, maar dis alwaar die familie se praat gaan, is wat ons mag en nie meer in, wat die reëls is, en omdat ons vrees, dat hulle kan iets oorkom, omdat ons bang is, dis nou baie ernstig, maar in hierdie geval is dit tog werklik so, vir die dood, dat 'n mens weer daar sekere goed wat hulle kan doen, wat tot hulle dood kan lei, en daarom probeer jy hulle keer met reëls, met wette, met moets en moenies en oppas. Die teks wat ons vanoggend gaan lees, kom uit Romeine 7 uit, en ek lees uit die Afrikaanse Bybel vir almal, wat 'n Bybel is wat vir dowes geskryf is. Paulus skryf en hy sê, ek het iets geleer wat altyd waar is. Ek wil graag die goeie dinge doen, maar die slegte dinge is altyd in my. Ek dink nou aan daai dogtertjie, die pa probeer haar regtig leer, dis gevaarlik, los hierdie prop. En hy's nog besig om sy toneeltjie te speel, toe vat sy aan die prop wat hy wil vir haar leer, sy moenie vat nie. Ek dink aan die wette van God, ek is baie lief vir daai wette, maar daar is ook ander wette in my, en hierdie ander wette beklei teen die wette van God. Daarom, dit gaan baie sleg met my. Die lewe wat ek nou lewe, bring my by die dood. Wie sal my daarvan red? Dit is God wat my red, en ek sê vir hom dankie. Hy gebruik vir Jesus Christus ons Here om my te red. En dan 'n teks wat ons so 3 weke gelede gehad het uit Romeine uit, wat sê ja, ons is gedoop. Paulus skryf dit vir die gemeente. En hy sê, daarom kan ons sê, ons het saam met Christus gesterf. Ons was saam met hom in die graf. God, die Vader en Koning, het vir Christus weer laat lewe. So laat God ons ook lewe. Ons is soos mense wat 'n nuwe lewe gekry het. En dit is wonderlik om te weet, dat pa's en ma's nie alleen is. Dat die Here ook betrokke is by ons as mense, by ons lewens, en dat in die plek van die dood, wat ons baie keer beleef in die lewe, dat die Here ons wil lei na die lewe toe. Kom ons raak saam stil voordat ons uit die Bybel uit gaan saam lees, en dan bid ons tot die Here. Kom ons buig ons hoofde saam in gebed. Almagtige hemelse Vader, Here, dankie dat U vir ons as mense liefhet. Here, en ons kan dit onomwonde sê oor elkeen van ons, ongeag wie ons is, waar ons vandaan kom, hoe ons aan mekaar gesit is, wat ons geaardheid is, ons voorkeure, ons afkeure, ons nikke en ons grille. Maak nie saak uit watter huis uit ons kom, waar ons gebore is, wat ons status is, wat ons in die lewe bereik of nie bereik nie. Dankie dat ons vanoggend dit kan weet met ons hele hart. U het elke mens, ook vir my, vir ons, het U lief. En Here, die oomblik as ons daaraan wil twyfel, kan ons maar net opkyk na die kruisie bo op die berg en herinner word aan die kruis van Golgotha. En weet dat so lief het U ons die wêreld gehad, dat U U enige gebore seun vir ons gegee het, sodat ons wat in U glo kan lewe, die ewige lewe kan hê. Dankie dat ons weet dat Jesus nie na die wêreld toe gekom het om die wêreld te oordeel toe hy gekom het nie, maar om die wêreld vir ons te red. Dankie dat Jesus ons kom losmaak het van die mag van sonde en van dood. En dat U deur die Heilige Gees ons vasmaak aan Jesus self. Dat alles wat hy gedoen het, alles wat hy is, alles wat hy deur sy verlossingswerk bewerkstellig het, dat dit ons elkeen se deel kan wees. Dat ons in die geloof dit kan ontvang, en dat net soos Jesus gesterf het, ons sterf aan sonde en dood en opstaan tot die lewe. Dankie dat U Gees ons hiervan kom verseker, ook vanoggend in die diens.
En ons gebed is dat terwyl ons hier is by Karlien se familie, haar ouers, haar grootouers, haar grootouers, dat ons saam met hulle dit kan vier, Vader, dat U ons liefhet. En wil U gee dat U liefde ons op ons beurt sal kom aanraak, sodat ons ook daardie liefde teenoor mekaar kan uitleef. Op dieselfde manier as Jesus, nederig, sonder trots, op 'n dienende, liefdevolle, betroubare, barmhartige manier. Here, ons val daarin dikwels, maar dankie dat ons weet, dit is val en opstaan, want ons identiteit is vrygekoop is, verlos is, mense wat opgewek is uit die mag van sonde en dood. Dankie dat ons die verwagting kan hê, dat wanneer ons die woord oopmaak, dat die Gees dit ook gebruik om ons te help, om te verstaan wie ons is, wie U is, en die wonder van U liefde in ons lewe. Ons wag op die Here met 'n verwagting. Amen. Voordat ons gaan saam lees uit Romeine 7 uit, wil ek net hierdie een vers vir ons uitlig eers, en sê dis 'n baie bekende spreek, wat baie van ons ken, en ons sê dit gewoonlik wanneer ons baie moedeloos is met onsself, wanneer ons iets aangevang het wat ons self teleurgestel het, en wat 'n mens maar net jou hand in die lug kan gooi en sê, wat is die storie met my? Die goeie wat ek wil, dit doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil doen nie, juist dit doen ek. Ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? En die oomblik as 'n mens dit sê, dan kan jy vir jouself met hierdie gedagte, dat hier 'n stryd in jou is. Dat jou vrou sê vir jou iets en jy moet daar eintlik nou mooi terug antwoord, maar jy vererg jou half vir wat sy sê en dan reageer jy en dan dink jy, liewe land, nou het ek weer 'n hele dag wat ek moet regmaak, wat ek weer verbrou het nou. Ek ellendige mens, wie sal my van hierdie stryd wat in my is, kom verlos? Die vraag is, wie is aan die woord as Paulus hierdie ek gebruik? Wie is die ek van Romeine 7? En daar is baie moontlikhede, en ek wil vir julle sê, dit is een van die mooiste, die Romeine brief is een van die wonderlikste stukke teologie, wat in die Bybel vir ons gegee word, uit die pen van Paulus. Maar dit is nie maklik nie, dit is moeilik, in die Grieks is moeilik, en die konsepte wat Paulus gebruik, is regtig moeilik. Maar is so wonderlik, as 'n mens dit lees, en jy besef, wat probeer Paulus vir ons as mense sê? En ek besef het my net oor en oor, ons het dit al baie in die Bybelstudiegroep gesê, hoe mense teks kan lees en weer lees, maar in verskillende fases van jou lewe, op verskillende stadiums van insig, snap jy skielik iets wat jy nog nooit gesnap het nie. En hierdie tekste wat Paulus skryf is beslis so. As 'n mens die Bybel lees en jy lees ek, dan dink jy, dit is mos nou hoe die Here met mens praat. Hy wil hê ek moet die ek wees, en ek moet die teks lees en ek moet dit so verstaan. En dan maak ek dit my eie en ek gaan leef daai. Maar dis 'n vraag of dit die manier is waarop ons met Romeine 7 moet omgaan. Daar is nie moontlikhede. Die ek kan alle gelowiges wees na ons verlossing. Met ander woorde, is dit moontlik vir iemand om verlos te wees en te sê, ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil doen nie, juist dit doen ek. Is dit die taal van 'n gelowige? Is dit hoe ons dit beleef as ons kinders van die Here is? Die tweede moontlikheid is dat Paulus regtig net oor homself praat. En hy sê, dis ek vertel hoe dit was vir my, voordat ek tot geloof gekom het, voordat die Here my nuut gemaak het, my opgewek het uit die sonde en die dood, was ek hierdie mens, wat hierdie stryd het in my, van sonde, die mag van sonde in my lewe. Ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Party sê, miskien is dit Paulus nadat hy nuut gemaak is in die Here, en dat hy nog steeds hierdie stryd het, en hy sê, dis maar ons stryd as gelowiges ook met sonde, want ons het 'n stryd met sonde, dat dit ons identiteit is. Ellendige mense wat in doodsbestaan ervaar, waaruit ons verlossing nodig het. Die vierde moontlikheid is dat Paulus van homself praat as 'n Jood, as deel van die volk Israel, en dat hy sê, dis eintlik Israel wat sê dat ons
het hierdie stryd in ons. Ons het die wet van die Here, dit wat goed is. Ons weet wat moet en wat moenie. Maar die oomblik as ons dit sien, dan is daar rebellie in ons. Ons wil dit nie doen nie. Soos ek met my pa se grasny opdrag. En dan rebelleer ons hierteen. En dis die ellende in onsself wat ons ervaar en hiervan soek ons verlossing. Of dit kan alle mense wees. Voor verlossing. So ek gaan vra terwyl ek dit lees, dink vir jouself, wie is dit wat hier praat? Wie is die mens? Wie is die ek van Romeine 7? Maar daar is 'n ander ding wat ons ook moet weet voordat ons hierdie teks lees. En dit is dat Paulus in die vorige gedeeltes van Romeine 6 af, is hy ook besig om met die Jode te praat oor die rol van die wet van Moses in hulle lewens. En dit is iets wat mense ook moet weet as jy Romeine 7 lees, dat dit dalk nie so seer gaan oor wie die ek is nie. Maar dat hierdie teks meer iets wil sê oor die wet en die rol van die wet in mense se lewens. En spesifiek in die Jode se lewens, maar uiteindelik wet, Gods wette in almal van ons se lewens. Watter rol speel daai wette in ons ervaring van Christen wees? In Romeine 7 vers 14 tot 25, ek gaan dit nou eers lees uit die 2020 vertaling, want dit probeer die Grieks net so in Afrikaans oorvertaal, en dan besef mense hoe moeilik, as die Afrikaans so moeilik raak, hoe moeilik moet die Grieks raak. Maar ek wil julle nie ontmoedig nie, daar's 'n fantastiese boodskap in hierdie teks, wat wonderlik na ons toe kom vanoggend. Kom ons luister na hierdie paar verse. Romeine 7 vers 14. Paulus skryf en hy sê, ons weet wel dat die wet, en dis die wet van die Ou Testament, die wet van Moses, met al die heiligheidswette daarvan, ons weet dat die wet geestelik is. Dit kom van God. Maar ek, in my sondige aard, is uitverkoop aan die sonde. Ek verstaan my eie optrede nie. Wat ek wil, doen ek nie. Maar juis wat ek haat, dit doen ek. En as ek dit doen wat ek nie wil nie, gee ek toe dat die wet goed is. Die wet is goed. Nou is dit egter nie meer ek wat dit doen nie, wat ek doen nie, maar eerder die sonde wat in my woon. Ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie. Dit wil sê nie in my sondige aard nie. Die wil bestaan wel by my, hier in my kop, maar die doen van die goeie, dit bestaan nie by my nie. Die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil doen nie, dit doen ek juis. Maar, as ek doen wat ek nie wil nie, is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar eerder die sonde wat in my woon. Dis vind ek hierdie wet. Wanneer ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwesig. In my diepste wese verbly ek my oor die wet van God. Maar ek sien 'n ander wet wat in my ledemate oorlog voer teen die wet van my verstand en my kruisgevange neem deur die wet van die sonde wat in my ledemate is. Ellendige mens wat ek is. Wie sal my tog red uit hierdie doodsbestaan? Aan God die dank deur Jesus Christus ons Here. So dien ek self dan met my verstand die wet van God, maar met my sondige aard dien ek die wet van die sonde. Duidelik hoor 'n mens hierdie twee magte in my lewe. Dat ek die Bybel lees en ek sien wat is die wil van die Here en ek sien dat dit goed is en ek sien dat dit geestelik is, dit kom van bo, maar ek het 'n sondige natuur in my wat juis in opstand kom teen die wil van die Here. En dan ervaar ek dat ek die wet van die sonde, die sondige mens in my, dat ek dit doen. Is dit ek? Is dit jy? Is dit klein Karlien? Wie is die ek? Daar's mense kan kommentaar gaan lees en dan hoor 'n mens 'n baie goeie kommentaar help my om te sê dat ons kyk na daai laaste twee. Dat as Paulus hier skryf, dan is hy besig met mense wat onder wet leef, wat van kleins af groot gemaak word met die wil van die Here, die wet van die Here. Die volk Israel, waarvan Paulus deel is, en daarom as hy skryf ek, dan bedoel hy regtig ek Paulus as 'n Jood, as iemand van Israel, wat van kleins af groot word met dit is die wil van die Here. Dis wat jy doen. Dis hoe jy optree. Ook die heiligheidswette, wat jy nie op 'n Sabbat doen nie, wat jy op 'n Sabbat doen, die Joodse feeste wat nagekom moet word,
Dis deel van my mondering, dit weet ek is goed, dit kom van die hemel, dit kom van God. Niks fout met die wet nie. Maar die vraag is, help die wet my? Help die wet my met hierdie verslawing aan die mag van sonde en van dood? En dit is waaroor Paulus dit in hierdie gedeelte het. Waaroor hy eintlik van Romeine 6 af 7 dwars deur Romeine 8 is eintlik die hoogtepunt van hierdie deel van die brief. Waaroor dit het. Maar as 'n mens die kommentaar lees, dan besef jy dat Paulus eintlik vir ons almal help wat gelowiges is en wat gehoorsaam wil wees aan die wil van die Here. Tog sê Paulus, die wet bewys homself deur die eeue as nie in staat om my te verlos van die mag van sonde en dood nie. Om die waarheid te sê, en dit het ek verlede week ook gesê, dat die sonde bewys homself as so uitermate sondig, dat as ek met die wet, ek mens by die wet, die sonde probeer aanvat, dan kry die sonde dit reg om die wet te gebruik om my selfs nog meer in opstand te laat kom teen die Here, in rebellie teen die Here. En ek het verwys daarna dat baie kere as 'n mens ontsettend toegewyd wil wees aan die Here, dat jy jou alles wil gee vir die Here en dat jy die wet wil gebruik om die Here te dien, dat jy raak soos Paulus was toe hy 'n fariseer was. Dat jy raak soos die fariseer in die tempel wat sê, Here, baie dankie, ek is nou nie volmaak nie, ek weet dit, ek is nie perfek nie, ek probeer net my bes, maar ek is daarom baie dankbaar dat ek nie soos hierdie tollenaar is nie. Ek kan 'n brief vat en ek kan ander mense vervolg, want ek is tog deur my nakoming van die wet baie nader aan die Here, as die mense wat ek gaan vervolg. Dit was deel van Paulus se storie. Toe hy insien wat hy besig was om te doen, sê hy vir die Here, ek is die elendigste van al die volgelinge. Ek is 'n misgeboorte, want ek het die kerk vervolg, ek het u vervolg. In my blindheid, dat ek deur die wet te onderhou, kan voldoen aan wat u van my vra. En ons het dit al baie keer ook vir mekaar gesê, dat die wet het 'n manier om tussen ons en die Here in te kom. Om tussen ons en God te kom staan. Op 'n manier dink 'n mens dat as die Here net sy wet vir my gegee het, dan gaan ek hom nou wys. Soos ek my pa wil wys, my ma wil wys wat 'n oulike kind ek is. Hoe ek goed kan doen op my eie. En elke keer sê Paulus, as jy daai pad loop, gaan jy vasloop by die punt waar jy moet sê, ek ellendige mens. Die goeie wat ek weet en wat ek wil, dit doen ek nie. En die kwaad wat ek nie wil nie, juist dit doen ek. En dat Paulus kan sê, die goeie wet kan selfs dit erger maak. Omdat dit jou op 'n manier mislei om te dink, ek kan dalk tog op my eie. Dis nie die wet se skuld nie. Paulus sê in hierdie gedeelte baie duidelik dat dit in ons sondige natuur is, daai neiging om in opstand te kom teen die Here. En wat die wet doen, die wet help ons eintlik om net nog duideliker te sien dat ons dit doen. En daarom laat die wet mens eintlik nog meer verlore voel as wat jy sou gevoel het as jy salig is onbewus was dat jy ongehoorsaam is aan die wil van die Here. Dit is waar ons is op ons eie met net 'n wet. Maar nou sê die teks, aan God die dank. Aan God die dank. Deur Jesus Christus, ons Here, is daar 'n uitkoms uit hierdie vasgeloopte situasie waarin ons as mense is. En ek gaan die boodskap hierdie keer lees. Die Afrikaans is 'n bietjie makliker, maar dit is nie 'n direkte vertaling uit die Grieks uit nie. Dis 'n preek eintlik op sigself. Die boodskap se skrywer vertaal die Grieks so: die wet kom van God af. Maar ek wat dit moet probeer gehoorsaam, ek is 'n sondaar. Ek is soos 'n slaaf aan die verskriklike mag van die sonde uitverkoop. Ek kan nie verklaar hoekom ek sonde doen nie, want ek wil dit nie doen nie. Tog doen ek dinge wat ek met my hele wese haat. Juis om hierdie rede is die wet nodig en die wet is goed. Dit wys immers vir my dat die lelike dinge wat ek doen verkeerd is. Dis teen God se wil.
Ek is nie meer in beheer van my eie lewe nie. Sonde speel oor my lewe baas. Ek weet al te goed dat ek 'n sondaar is. Nêrens in my liggaam skuil daar 'n enkele stukkie goed nie. Want ek wil bitter graag doen wat reg is, maar ek kry dit eenvoudig nie reg nie. Die goeie dinge wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die lelike dinge wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Iets groots is in my lewe verkeerd. Dis nie meer ek wat in beheer van my eie lewe staan nie. Sonde is my baas. My lewe is nou so voorspelbaar soos dit kan kom. Elke keer as ek besluit om goed te doen, poetjie die sonde my. In my binneste is ek regtig bly dat ek God se wet ken. Maar wanneer ek die wet moet doen, wil die res van my liggaam nie saamwerk nie. In my doen en late geld dat dis 'n ander wet as in my binneste, die sondewet. Ek is vasgevang in 'n geweldige tweestryd. Aan die een kant wil ek die wet gehoorsaam met alles wat binne my is, maar aan die ander kant is my liggaam 'n gevangene van die sonde. Wat 'n patetiese mens is ek nie. Ek leef in die doderyk. Wie kan my uit hierdie gemors verlos waarin my liggaam vasgevang is? God dank. Daar is wel iemand wat my uit hierdie doodsbestaan kan bevry. Sy naam is Jesus Christus. Hy is ons Here. Nou tot daar klink dit asof dit die woorde kan wees van 'n gelowige. Iemand wat vernuwe is deur die bloed van Jesus Christus, deur die Gees wat in ons werk. Iemand wat aangeraak is deur die Gees van God, wat besef dat ek 'n sondaar is, dat ek nie myself kan red nie, dat ek alleen in afhanklikheid na die Here kan gaan en sê, Here, help my. En die Here het my gehelp. Maar ek is nog steeds bewus van die sonde het maar invloed in my lewe. En dan die laaste deel van daai vers, in my binneste is ek gehoorsaam aan God. Maar wat die res van my liggaam doen, is iets heeltemal anders. Daar heers die sonde. Daarom het ek Christus brood nodig. Daar is genoeg getuienis in hoofstuk 6 en hoofstuk 7 se eerste gedeeltes, dat wanneer 'n mens nuut gemaak is deur Jesus Christus, is jy vrygemaak van die sonde. Jy's nie meer 'n slaaf van die sonde nie. Jy's nie meer uitgelewer aan die mag van die dood en van die sonde nie. Jy is 'n slaaf van Jesus Christus. Jy's vrygemaak om God regtig lief te hê met die liefde waarmee hy jou liefhet. En daarom kan hierdie woorde nie waar wees van my en jou as 'n gelowige wat gered is deur Jesus Christus. Deur ons doop is ons ingelyf in die dood van Jesus Christus en sy opstanding. En dit is waarvan hoofstuk 8 getuig. En ons gaan nie 'n preek hê oor hoofstuk 8 nie, so ek wil dit tog vir ons lees. Daar's goeie nuus, sê die boodskap. God se oordeel is vir altyd verby vir elkeen wat aan Christus Jesus behoort. Dit alles is aan die Heilige Gees te danke. 21 keer word hier gepraat in hierdie hoofstuk oor die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom deel met ons alles wat Jesus Christus deur sy dood en sy opstanding verwerf het. Dis alles aan die Heilige Gees te danke. Sy nuwe wet waarborg nou splinternuwe lewe in Christus Jesus vir my. Die Gees maak my vry van die neerdrukkende wet van sonde en die dood. Daar's hierdie verskillende wette magte in my lewe. Die wet van Moses, die wet van die sonde, maar nou wonderlik die wet van die Gees. Hy breek daardie magte se hou vas op my lewe vir altyd. Wat die wet nooit kon regkry nie, het God self reggekry. God het geweet dat die wet nie in staat is om ons te verlos nie. Daarvoor is die mag van die sonde in ons lewe heeltemal te groot. Daarom het God besluit om sy eie seun na ons toe te stuur. Jesus het toe 'n gewone mens geword en tussen ons in hierdie sondaarsnes kom bly. Toe Christus aan die kruis gesterf het, het God persoonlik met die sonde en die mag van die sonde afgereken. Nou kan ons uiteindelik doen wat die wet, die goeie wet van ons vra. Ons lewens word nie langer deur sonde oorheers nie. Nee, die Heilige Gees staan nou aan die stuur van ons lewens. In Romeine 6 het ons gelees, en dit is wat ons vanoggend gaan vier. Maar nou dat julle van die sonde vrygemaak is en diensbaar aan God geword het, lewer julle die vrug van heiligmaking. En die uiteinde hiervan is die ewige lewe. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Ons is nie meer die mens van Romeine 7. Deur die genade en die liefde van God, deur Jesus Christus wat in hierdie wêreld ingekom het,
Deur sy lewe, sy dood, sy opstanding, sy hemelvaart, sy regeer aan die regterhand van God, deur sy wederkoms wanneer hy uiteindelik alle mag van die sonde kom breek. Deur al daardie werk van die Here Jesus behoort ons aan God. Is ons vrygemaak. In alles is ons meer as oorwinnaars deur hom wat sy liefde aan ons bewys het. En daar is niks. Ek is immers daarvan oortuig dat daar nog dood, nog lewe, nog engele, nog magte, nog teenswoordige, nog toekomstige gebeure, nog kragte, nog hoogte, nog diepte, nog enigiets anders in die skepping is wat ons kan skei van die liefde van ons God in Jesus Christus ons Here nie. Hoofstuk 8 verseker die mens van hoofstuk 7 dat daar geen veroordeling meer is vir die wat in Christus Jesus is nie en dat niks vir ons kan skei van die liefde van Jesus Christus nie. So as ons nou vir klein Karlien groot maak, dan is ons eerste ding wat ons vir haar wil leer, is nie wat moet en moenie, wat mag en mag nie, oppas, moenie, dit moet ons doen, maar wat haar geestelike lewe aanbetref, is daar een boodskap wat ons heeltyd vir haar kan deel. Ai, liewe Karlien, sonder die Here sou jy ook 'n ellendige mens gewees het. Wat so graag vir mamma en pappa wil beïndruk met jou mooi lewe. Wat so graag met die wet van die Here wil gelukkig maak. Jy gaan dit nooit regkry nie, Karlien. Maar die goeie nuus is, die blye boodskap is, God het alles gedoen wat nodig is vir jou om nie daai mens te wees nie, maar om aan die Here te behoort. Vrygemaak, verlos van die sonde, vrygemaak om Jesus Christus, die Here, met jou hele hart en met jou hele siel, met jou hele verstand te dien. Leef naby hom, Karlien. Moenie met die wet op jou eie gaan probeer om die wil van die Here te doen nie. Sit jou hand in die hand van die Here, soek hom elke dag, wandel met hom, loop met hom, nooi die Heilige Gees meer en meer in jou lewe in. Gee meer en meer oor aan die Here se teenwoordigheid in jou lewe. En jy sal die wil van die Here doen. Amen. Gawie, Marlies, ek gaan die formulier van die doop aan julle voorhou. Julle kan sommer op baie skerm saam met my volg en dan vier ons dit wat ons nou net gehoor het. Die betekenis van die doop is dat die Here in die Ou Testament alle ooreenkoms met Abraham aangegaan het. Ons noem dit 'n verbond. En 'n verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin die Here al sy gawes wat hy deur die eeue aan mense toegesê het, dat hy dit met ons kom deel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. En daar sien julle op die skerm, as Vader, Seun en Gees, dat hy die Vader is wat ons liefhet en wat vir ons sorg, vir julle ook, dat hy as Seun ons verlosser is en dat die Heilige Gees in ons kom woon en ons daagliks al hoe meer nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan die gawes van die Here verdien nie, want ons word in sonde gebore en dit veroorsaak dat ons die dood verdien. As mens nou na Karlien kyk, kan jy nou nie dink dat sy 'n klein sondaar is. Maar sy het dieselfde stryd as wat ons het. Maar sy gaan ook die wonderlike ontdekking maak wat ons maak en wat julle gemaak het. Dat Jesus die straf vir die sonde op hom geneem het en aan die kruis in ons plek gesterf het. Ek raak net van vooraf opgewonde daaroor. As ek dink, joh, dis fantasties. Daarom kan God nou die ewige lewe as 'n geskenk vir ons aanbied. Nie op grond van wat ons gedoen het en moet doen nie, maar op grond van wat Jesus Christus gedoen het. Ons kinders is ook hierby ingesluit, al verstaan hulle nog niks hiervan. Hulle is net so afhanklik soos ons is. Die betekenis van die doop kan maklik verkeerd verstaan word. Dit is nie 'n mooi gewoonte, dit is mos nou mooi wat julle vanoggend doen, dit is 'n gewoonte wat baie van ons doen, maar ons doen dit nie om daai rede nie. Ons doen dit nie ter wille van ander mense nie. Ons is ook nie bygelowig wanneer ons vanoggend vir Karlien doop nie. Dit is nie Jordaanwater wat hy in sê, ek hoor partykeer was dit per ongeluk oupa se witblits wat in die doopvond beland het plaas van die Jordaanwater. Het ek ook al 'n storie gehoor. Daar's niks misties aan dit wat vandag gebeur en tog is dit God wat hier teenwoordig is en wat deur hierdie water ook vir julle kind kom aanraak en dit wat Jesus gedoen het aan haar kom toe sê. Dis ook in die geleentheid waar kinders hulle name kry nie. Sy het haar naam, sy het hulle ID, sy het al alles wat sy nodig het om Karlien te wees. So, dit is nie waaroor dit vandag gaan nie. Waaroor dit vandag gaan is dat God julle en julle kind liefhet. En ons kan julle kind doop want ons weet julle weet dit en julle kan dit vir haar leer. En daarom het ons daai
vrymoedigheid om dit ook vandag te doen. Ek gaan net vra dat julle weer opnuut bevestig dit wat julle glo. Glo julle twee in God die Vader wat julle versorg, julle bewaar en julle liefhet. Glo julle in Jesus Christus wat vir julle sonde aan die kruis gesterf het en glo in die Heilige Gees wat in ons woon, wat ons rig en lei om volgens die wil van God te lewe. En dan is daar nog so enetjie, bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom soos almal van ons onder die oordeel van God sou staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Wat is hier op julle twee se antwoord? Kom ons gee geleentheid vir almal saam om met ons belydenis van ons geloof te doen. So kom ons staan en dan doen ons saam belydenis van ons geloof. Ons kan dit almal hardop sê, ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ons gee dan geleentheid vir Karlien om ingebring te word en terwyl dit gebeur, gaan ons 3 verse sing van Lied 290. Baie dankie Dr. Willie. Dit is my troos dat U as Vader U self in trou aan my verbind en dat U in hemelde liefde my neem as erfgenaam en kind, dat U die kwaad van my wil wen, of anders tot my bes wil keer. Dit is my troos dat U, Heer Jesus, as in my deur U bloed wil was, dat U my in lyf en U sterwe en vry maak van my sondelas, dat U my met U op laat staan en op 'n nuwe weg laat gaan. Dis my troos dat U vir ewig, o Heilige Gees in my wil woon, dat U my heilig en steeds voller die beeld van Christus laat vertoon. So maak U tot my eiendom, als wat ek reeds besit in Hom. Ons nou lekker lank genoeg gesing, laat sy kan wakker word, nee. Dit is lekker om wakker te word en jou ma te sien. Karlien? Ja, Karlien kyk net vir die dak. Want jy wil dit ook op 'n hoë dak, maar hierdie een is baie hoër as wat sy ken. Jy kan maar sommer so by my kom staan, as jy reg om te sien. Karlien, ek dink die water gaan 'n bietjie koud wees, hoor? Sjoe, ja dit is. Gawie kan maar bykom staan. Karlien Rigter, ons doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ja, is ijskoud. Kom ons staan so en maak ons oop toe. Hemelse Vader, dankie dat ons kan sien in hierdie teken wat U vir ons wonderlik gegee het. Dit wat ons uit die woord uit vanoggend ook gehoor het. Dat ons as mense so broos en afhanklik, dat ons loop ons gedurig vas in ons eie sondigheid.
Dankie dat U ons kom vrymaak deur die Gees. Dankie vir Jesus se kruis, sy opstanding, dat ons saam met hom kan sterf aan die sonde en die dood en kan opstaan tot die lewe. Dankie vir hierdie vryheid en hierdie wonderlike versekering van U liefde. Seën vir Gawie, seën vir Marlies en hulle families. En mag hulle elke dag vir Karlien leer wie sy is in U, dat sy verlos is. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dis hy water. Gawie, hier is 'n kers wat jy vir Karlien kan aansteek, as hy. En elke jaar op hierdie datum dan kan jy weer 'n kers vir aansteek en vir haar weer herinner daaraan dat sy vrygemaak is. Dis nooit iemand se oggend hier, Marlies. Was dit nie vir julle nie, was dit nou net ons. Die Here van die tweede kanse. Asai. Karlien, jy kan gou die kersie vir ons uitblaas, hoor. Dis nou soos daai paas wat 'n toddler wil leer om 'n kragprop uit te los. Hierso is 'n Bybel vir haar met haar doopseël en dis nou die 2020 vertaling. So moet nou nie begin om vir haar uit om my te lees nie. Lees maar vir haar die Bybel vir almal of die boodskap. En dan wil ek net vir al die oupas en die oumas baie geluk sê met hierdie wonderlike dag. En dis oupa Koos en ouma Elna en oupa Chris en ouma Janet. Dis nou vreeslik die oupas en die oumas wat julle nou skielik geraak het. Ek het vir Chris gister op 'n fiets gekry. Toe dink ek ja, dit lyk glad nie soos 'n oupa nie. Maar ook baie geluk aan die ouma grootjies wat ook nie soos ouma grootjies lyk. Tannie Martha, ek het nou so vanoggend gesien daar's op die trap. Hoe kom jy daar stylvol af? En ouma grootjie Hepzibah en oupa grootjie Gawie. Baie geluk en ons is so dankbaar dat julle vanoggend weer opnuut hier saam met ons kan wees in die kerk. Mag dit vir julle as 'n familie 'n wonderlike jeuglike dag wees, omdat julle ook saam met haar vier wat vir julle self persoonlik ook waar is, dat die Here vir julle sondes aan die kruis gesterf het. Ek gaan dan vir julle vra, ons doop nie vir haar op grond van die wet van daai beloftes nie, maar ons vra dan vir julle, terwyl julle nou vir haar het as julle kindjie, beloof julle om vir haar soos sy groter word, oor die betekenis en die eise van hierdie verbond wat sy met die Here het in te lig. Beloof julle om vir haar voorbeeld te wees van geloof en gehoorsaamheid en beloof julle om haar te help om God se beloftes haar eie te maak. Is dit reg so dat julle dit sal doen? Baie dankie, hoor. Marlies, Gawie, dit's net 'n voorreg om jou te kan ken, hoor. Baie dankie. Terwyl hulle teruggaan, kom gou hierso. Daar is sy. Suster. Daai nie jou. Ja, jy gaan huil by my ook, aan weet almal is nie net mamma nie. Gemeente, dis nou die nuutste, jongste lidmaat van ons gemeente, Karlien Rigter. Sien jy Karlien, dis nou die mense wat vir mamma en pappa gaan help om vir jou te leer dat die Here jou baie liefhet. En dit gaan vir ons net lekker wees. Hy sê. Dankie. Kom ons sing daai eerste vers van die lied. En terwyl ons dit sing, kan julle maar by julle familie gaan sit, hoor. Jy kan nou of saamvat of weer vir ouma Elna gee, hoor. Vir ouma Janet. Francis, nou is jy nie meer die kleinste nie, nee. Is dit lekker of is dit nie lekker nie? Is dit nie lekker nie, okay. Kyk, vir jou ook 'n drukkie gee, Francis. Kom, ons gee vir jou 'n drukkie. Moenie sleg voel dat jy nie meer die kleinste is, hoor. Dit is eintlik lekker as 'n mens groot raak. Ons gaan huis toe met lied 245. Kom ons staan en dan sing ons van hierdie vergifnis, verlossing wat ons by die Here ontvang het. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. Ek weet hoe ek na U verlang het, U het guns my aangebied. Ek loof en prys U deurentyd, ek loof en prys U deurentyd.
verloren my sonde en van die goeie weg vervreemd. Doch doen die Heer aan my die wonder om my as kind terug te neem. Ek loof en prys u derentyd. Ek loof en prys u derentyd. En roem my groot barmhartigheid. En roem my groot barmhartigheid. O God, wat ryk is aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar hou my steeds in u beskerming. By u sal ek vir altyd bly. Ek loof en prys u derentyd. Ek loof en prys u derentyd. En roem my groot barmhartigheid. En roem my groot barmhartigheid. Dr. Willie Koen, baie dankie vir die begeleiding. En Allison se afwesigheid, sy is met verlof. Dankie dat jy bereid is om in te staan, ons waardeer dit. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en bly. Amen. Die Here seën en beskerm jou. Die Here verhoor jou gebed.